Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Nou ons praat oor 'n nuwe lewe, nuwe begin, nuwe seisoen en iets vandag van jou hart, 'n nuwe hart. Hoor wat sê Jeremia 17:10. Hy sê: "Maar ek is die Here, ek weet. Ek ondersoek 'n mens se hart en gedagtes. Ek weet wat elkeen se motiewe is en kyk na wat elkeen gedoen het." En dan betaal ek hulle wat hulle behoort te kry. Hierdie is nogal een van daai harde, regverdige versies in die Bybel. Die Here sê, ek weet. Ek weet wat jy dink, ek weet wat jy voel, ek weet wat in jou hart aangaan. Ek weet wat is jou motiewe, ek weet wat dryf jou, ek weet wat die petrol in jou engine elke dag. Ek weet. Die probleem is, ek en jy weet self nie eers altyd nie, nê. Ek het al agtergekom as ek begin die vra, hoekom doen ek wat ek doen? Wat dryf my? Wat soek ek? Wat is my drome? Dan kom ek agter hoe deurmekaar is my motiewe. Ek bedoel, ek wil vir die Here werk in die kerk, maar ek wil ook suksesvol wees. Ek wil ook hê die kerk moet groei. Groei in siele wat hemel toe gaan of groei in getalle sodat ek beter lyk. So, dan kom maar daai deurmekaarheid van ons motiewe. En iets van hierdie nuwe seisoen is wat van ek en jy vra vir die Here. Here, U weet, wys my my motiewe, wys my my gedagtes, wys my my hart, en Here, wys my en help my om 'n skoner motief te hê in hierdie lewe. Ek bedoel, daar is baie mense wat sê, ek wil ryk word, ek wil suksesvol wees, sodat ek 'n verskil vir ander mense kan maak. Regtig? Wat 'n verskil maak jy? Hoe groot is jou bankbalans en hoe groot is die bankbalans van ander mense? Wil jy regtig vir hulle verskil maak, of gaan dit eintlik net oor jouself? Kom ons vat hierdie moeilike vraag van ons motiewe, ons hart, na die Here toe. Want hy begin hierdie versie met hierdie woorde, ek is die Here, ek weet. Die Here weet wat is ons regte motief. En kom ons vat dit na hom toe. En ons vra hom, help ons om ons motiewe uit te sorteer. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat u weet. Here, in stelselmatig, tree vir tree, is u besig om ook ons hart en gedagtes aan ons bekend te maak, ook om ons motiewe oop te maak. Here, help ons daarmee, dat ons kan groei in suiwer hart, suiwer motiewe, suiwer planne vir u koninkryk. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.